service dat zie je ons hier daar vanaf die tweede vers. Ek vermaak vir die oordeel en ek vermaak vir sy toegeer om eengesind te wees in die Here. Ja, ek vra ook jou, getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie. Net soos Clemens ook en my ander medewerkers, wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees geskikkelijk teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks gesorgd wees nie, maar maak van alles hulle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat ek deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. God wat vrede gee, sal by julle wees. En die focus van die prediking lê vanmôre by verse 4 tot 7. En ons tekswoord is 'n baie kort en bondige sinnetjie, maar ek dink dit is eintlik die kernsin van die hele gedeelte. Vers 5b: die Here is naby. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Ek dink nogal iets wat ons nogal in hierdie tyd baie belewe, is 'n kunsmatige samelewing. Onegtheid. Onegte belewing. Ek gee vir julle 'n voorbeeld, dat baie mense sy vriendelikheid is maar redelik aangeplak. As ek daar is van sy kliënt is, en ek kan vir daardie persoon geld inbring, dan borrel daardie persoon oor van vriendelikheid. Maar as ek elders gaan koop, elders my besigheid gaan doen, dan verdwyn die vriendelikheid van die gesig af. En oral in die wêreld en in die raadsale hoor ons mos hierdie wekroep van vrede en eenheid. Maar van egte vrede en eenheid is daar baie min sprake in hierdie tyd. En so het ons seker ook al op Kersoggend, soos wat ek beleef het, daai swart man op straat gekry, wat vir jou sê, Merry Christmas, baas, Christmas box, asseblief. En dan weet jy dat daar die persoon wat het vir jou vra, eintlik nie eens regtig weet waaroor Kersfees gaan nie. Onegte belewing van vrede. En nou kom hierdie skrifgedeelte en sê vir ons, as jy egte vrede en egte blydskap wil belewe, kan jy dit alleenlik waarlik ken as die Here naby aan jou kom. As jy die nabyheid van die Here belewe en naby die Here lewe. So wat hierdie skrifgedeelte vir ons vanmôre wil sê, wat ons sopas deurgelees het, is ware vreugde en vrede kan eintlik alleen gevind word in die nabyheid van die Here. Ons tema dan vir vanmôre, tema nabyheid van die Here bring ware vreugde en vrede in mense se lewens. En as ons gaan kyk na die gedeelte, sien ons eerstens is daar 'n oproep. Is daar 'n oproep tot blydskap en vreugde. En dan sien ons dan in die tweede gedeelte is daar 'n toesegging van vrede.
En hierdie twee gedagtes is eindelijk gekoppel aan hierdie kort versie, wat eindelijk sê, die Here is nabij. Dat in die nabijheid van die Here is daar blijdschap. In die nabijheid van die Here is daar vreugde. Nou kom ons gaan kyk na hierdie oproep. Ons ken dit allemaal. Filippense 4 vers 4. Wees altyd blij in die Here. En as ons dit nie mooi hoor nie, dan herhaal die skrywer dit as hy sê, ek herhaal, wees blij. En as ons gaan kyk na die oorspronkelike waarin hierdie verse skryf is, dan is dit eintlik 'n voortdurende handeling. Wees altyd blij in die Here. Nou, liewe broeder en suster, daar is nie altyd omstandighede waar ons blij kan wees in die Here nie. En hier word eindelijk gepraat in die gedeelte van kortstondige blijdskap nie. Hier word in hierdie gedeelte gepraat eindelijk van blijvende blijdskap in die Here. Maar die gedeelte wil ook vir ons kom sê, dat ware vrede en ware vreugde kan alleenlik gevind word as die Here nabij jou kom. As ons gaan kyk na hierdie gedeelte, dan sê hierdie gedeelte vir ons eintlik dat waar die Here nabij kom in mense se lewe, waar jy die nabijheid van die Here belewe, daarso word daar vir ons nuwe lewensmoontlikhede geskep. Nuwe deure gaan vir ons oop sodat ons eintlik kan lag van blydskap. Van die nabijheid van die Here bring vreugde. Maar nou ja, ons is allemaal maar net mense. En baie maal vind ons nie in ons omstandighede baie vreugde nie. Vooral as dit moeilik gaan. Vooral as dit droog is. En ek kom van die Karoo af. En daar is dit baie droog. Ons ken nie droogte hierso nie. Maar ek verwonder my baie maal aan hierdie boere. Hierdie mense wat daar boer. Wat ondanks die droogte en die feit dat hulle diere vrek, dat hulle nog steeds vreugde kan vind in die lewe. Ek bewonder hierdie mense van hierdie landstreek, wat ek bevoorreg was om 'n rukkie te bedien. Maar die feit is, dat as dit droog word, kom steel dit jou blydskap en vreugde. Of as finansiële probleme in jou lewe inkom, en jy jou sente moet beginne omdraai, dan is daar nie blydskap nie. Of as ek nou maar baie aksieel wil wees, as daar beerdkrag is, en ek kom by die huis, en ek het hard gewerk, en daar is geen krag nie, dan denk ek nie is daar blydskap in die hart nie. Ek lees hierdie week in 'n bekende koerant die opskrif, vloede en woede. Jy ken die opskrif nie. Van mense wat hier in die Centurion gebied vloede beleef het, ek meen, dis goed wat nie blydskap bring nie. Mense wat nie huise het nie. En mense wat in woede gereageer het toe die beerdkrag opgegaan het na fase 6 beerdkrag. Die eerste keer wat het gebeur in ons land. Ja, daar gebeur baie goed in ons lewens en ons gesinslewe wat ons vreugde kom steel. Daar is tye wat het makkelijk is om te glimlag en daar is tye wat het moeilik is om blydskap te toon. En nou sê die Here vir ons eindelijk in die gedeelte dat ons in ons omstandighede nie altyd iets kan vind om bly te kan wees nie. Want ware blydskap is eindelijk nie regtig afhanklik van ons omstandighede nie.
Ware blijdschap se bron lê in die Here. Wees altyd bly in die Here. En dan sien ek hierdie twee voorbeelde van twee mense wat alle rede gehad het om morbied te wees as gevolg van hulle omstandighede. Paulus en Silas in 'n koue tronksel in die middel van die nag en ten spyte van die moeilike omstandighede sing hulle lofliedere in die nag. Ek dink nie hulle het gesing omdat hulle in hierdie omstandighede is nie. Hulle het hulle blydskap in die Here gevind. Daar is sommige mense wat nooit tekens van blydskap toon nie. Daar is sommige mense wat altyd kla en ontevrede is. Daar is ander mense wat net blydskap toon wanneer dit goed gaan en met my voorspoedig gaan. En dan is daar die laaste groep mense wat lofliedere sing in die nag, ten spyte van my omstandighede. En dit is wat hierdie gedeelte eintlik vir ons probeer sê, is dat ons ware bron van blydskap lê eintlik in die Here. En die ware vreugde van Kersfeesviering lê juist daarin dat God naby is. Dis die boodskap van Kersfees. God het naby ons gekom. Toe ek 'n kind was, het ek amper die idee gekry van 'n God wat daar ver af is. Ek is eintlik bang vir hom gewees, want as ek stout is, gaan hy my straf. En dit is nie die beeld van die Bybel nie, van 'n God wat ver af is en hier kyk en neersien op ons nie. Die Bybel vertel vir ons van 'n God wat van bo af neergebuig het en in die liggaam van 'n baba seentjie Jesus op aarde kom woon het. Vertel Filippense 2 vir ons van God wat nie vasgeklem het aan sy posisie nie, maar God wat sy posisie prys gegee het deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en onder mense te kom woon. Vertel het vir ons van God met ons, want dit is Jesus se ander naam, God by ons. En daarom toe die herders hierdie engeleskare hoor, wat sing daai engeleskare vir die herders toe? Vrede op aarde en in al die mense in wie God 'n welbehaag het. Dat die Christuskind het gekom om vrede en blydskap te kom bring in mense se lewens. Nou kan ek vir u vra vanmôre, hoe ver is die Here van u af? Is hy naby of is hy ver? Want wanneer die Here naby kom in mense se lewens, maak hy vir ons nuwe lewensmoontlikhede oop. En dit is waaroor Kersfees gaan. Dit is die boodskap van Kersfees. Ek het hierdie preek begin met die woorde van kunsmatigheid, aangeplaktheid. En baie mense dink dat hulle in hierdie Kerstyd hulle lewe vir 'n rukkie kan opvrolik met drank en eetgoed en Kersversierings en mooi liggies, en dis goed so. Maar die probleem is net, dis nie blywend nie, dis kortstondig. Dis kunsmatig. Want volgende jaar is ek weer in dieselfde probleme. Kersfees gaan daaroor dat Christus sentraal geplaas word. En dat ek deel in die boodskap van Kersfees, die Here het naby gekom. En in die Here kan ek ware kersvreugde vind. Dit is die boodskap van Kersfees. 'N oproep, wees altyd bly in die Here. Maar hier is ook 'n toesegging in hierdie gedeelte. God se toesegging van vrede. En ek wil dit ook vir u lees wat hier staan.
Hier staan in hierdie gedeelte, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Ek kry die indruk dat mense vandag dink, dat hulle met hulle verstandelike vermoëns, dat hulle 'n wêreld kan skep sonder probleme. En ons is allemaal bewus van die technologie. As ek net my selfoon vat, dit is, wat so wonderlike technologie is daar nie in 'n selfoon nie. Maar mense dink baie maal, dat met hulle technologiese vermoëns kan hulle 'n wêreld skep waarna geen probleme is nie. En dit is wat hierdie gedeelte vir ons sê, dat ware vrede, die toesegging van ware vrede, kan alleenlik plaasvind as die Here naby jou kom. En let op hoe word hierdie vrede beskryf, as 'n vrede wat die verstand te bowe gaan. 'N vrede wat baie meer is as dit wat ek ooit vooraf kan beplan. 'N vrede wat baie meer is as dit wat ek ooit van die Here kan verwag. Want let op wat staan hierso in Efesiërs 3 vers 20. Hy is magtig om meer te doen as wat ons bid of dink. En dan sê hy nog 'n wonderlike ding, dat hierdie die Here se nabyheid bring hierdie vrede, en hierdie vrede bewaak ons. Dat het ons hart en ons gedagtes bewaar. Dit is eintlik soos 'n muur, 'n veilige vesting wat God rondom ons bou, waarbinne ons veilig kan voel, en wat ons bewaar teen die aanslae en skokke van buite. Die vrede van God, wat die verstand te bowe gaan. Die nabyheid van die Here bring vreugde. Die nabyheid van die Here bring die vrede van God, wat die verstand te bowe gaan. En nou, liewe broeder en suster, wil die Here vir jou en my sê, kom ons, laat ons bekommernis en besorgdheid oor aan die Here. Die Here wil ook vir ons sê, dat as hy in ons lewe inkom, en sy blydskap en vrede in ons harte beginne oorheers, dat het 'n ander ingesteldheid bring teenoor die mense rondom ons. En die ou vertaling sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Laat ons met ander woorde welwillend wees in die kerstyd. En dat ons wonderlike vrede wat ons aan die Here het, hierdie vriendelikheid aan alle mense bekend word. Dat mense vir Christus in ons lewe kan raak sien. Maar dat ons ook sal leer, as die Here naby kom, dat ons besorgdheid vir die Here kan gee. Dit is wat staan daar in die gedeelte. Maak julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Ons moet leer, liewe broeder en suster, om ons bekommernisse met die Here te deel. Om ons bekommernisse op die Here te werp. En die Here Jesus het daar in die bergpredikasie in Matteus 6 het hy gesê, maar kyk net na die voëls en die plante, hoe onbesorgd hulle is, want die Here sorg vir hulle. Hoeveel te meer vir julle klein gelowiges? En wie kan deur om te kwel, een el by sy lengte voeg, of sy lewensduur verleng? Want ons weet bekommernis bring spanning en siekte. En as die Here naby ons kom, en ons die nabyheid van die Here beleef, wil hy graag hê dat ons harte met hom sal deel, deur gebed. En gebed het twee elemente. Die een element is die van smeking. Om deur smeking ons begeertes aan die Here bekend te maak. Ek kom as 'n bedelaar na hom toe, ek kan niks gee nie.
En die ander element van gebed is dankbaarheid, dat ons met danksegging na God toe kan kom. Kom ons leer om God te ken, want hy is daar ver nie, hy is naby ons, ons kan met hom praat, en ons moet leer om ons harte met hom te deel. So godsdienst is een baie praktiese ding. As die Here naby ons kom, het dit 'n invloed op ons menseverhoudinge, want ons deel ons vriendelikheid met alle mense. Maar dit het ook 'n effek op hoe ons kyk na die lewe, dat ons bekommernis kan deel ook met die Here. Ek gaan afsluit vanmôre. Waaroor gaan Kers wees? Wat is die eenvoudige boodskap van Kersfees? As u volgende week, as gesin, iewers gaan by mekaar kom, iewers net saam gaan eet en gaan saam kuier, iewers gaan geskenke uitdeel rondom 'n Kersfeesboom, hoekom doen ons dit? Omdat God naby gekom het. Omdat God vanmôre hier is en dat hy naby ons is. En die nabyheid van die Here verander mense se lewens, dat ons vreugde kan ervaar, ondanks ons omstandighede, dat ons sy vrede kan beleef, wat die verstand te bowe gaan. En dis dan my bede, vir u wat vanmôre hier is, vir besoekers van elders, 'n geseënde Kersfees. Maar Kersfees kan net geseënd wees, as die Here naby is, as ons sy nabyheid vier, as ons bewus is van sy nabyheid en dit wat het aan mense doen, mag Godse vreugde en vrede en sy nabyheid werklik waar vir u belewenis wees in hierdie Kerstyd. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u goedheid, vir u genade. Dankie, Here, dat u in die volheid van die tyd u seun gestuur het en dat ons kan deel in die Kersboodskap van u wat Immanuel is, God met ons, en dat ons u nabyheid kan beleef en vier. En ek bid, Here, dat u vir elkeen wat hier is in hierdie Kerstyd 'n geseënde Kersfees sal gee met Christus wat in die middelpunt is. Ons bid, Here, vir elke gesin, vir elke persoon wat hier is, ook vir hulle, Here, wat hier kuier en 'n bietjie uitkamp en 'n bietjie uitspan, bid ons ook, Here, vir hulle en bid ons ook, Here, vir die lewe ook na die Kerstyd. Ons bid, Here, vir ons gemeente en die tema wat ons gaan aanbied, ontdek jou plek. Ons bid, Here, vir ons land, waar dit altyd nie so goed gaan nie en dinge gebeur wat ons bekommerd maak. Ons bid, Here, vir vrede. Ons bid, Here, dat u wil sal geskied. Ons bid, Here, vir boere in die Karoo wat nie water het nie, wie se diere vergaan, wat nie kos het vir hulle diere nie, dorpe in daardie omgewing wat nie water in die krane het nie, boere wat moedeloos raak en hulle boerdery opgee. Ons bid, Here, vir daardie gemeenskappe wat geraak word deur die droogte. En ons wil in nederigheid na u toe kom en vra, Here, vir reën, ook vir daardie drooggetuisterde gebiede. Dankie, Here, vir reën wat so oorvloedig was hier in ons deel van die land. Dis genade druppels. U het vir ons meer gegee as wat ons gevra het.
En ons dank u daarvoor. Ons kom ook naar u toe en ons gee ons omstandighede vir u. Baie maal raak ons gespanne. Baie maal is dit ook so dat angs ons oorweldig en dat ons negatief beginne dink. Leer ons, Here, om ons bekommernis op u te werp. Leer ons, Here, om u te vertrou omdat u naby is. Help ons, Here, om altyd in u blydskap te kan vind. En daarom wil ons ook sê, Here, ons sien uit na Kersfees, om saam Kersfees te kan vier. En dit alles, Here, bid ons in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. U kry nou die geleentheid om die Here te dien.